Die eerste les wat ons uit hierdie verlore, die twee verlore seuns moet leer is, en dit is, ek en jy moet soek na God se wil. Ek en jy moet soek na God se wil. Ons het hier te doen met die twee seuns, en eintlik het nie een werklik die Vader se wil gesoek nie. Ja, die een was gehoorsaam, en hy was voorbeeldig geweest, maar sy hart was ver van die Here af, en die ander een was ongehoorsaam, en hy was sommer net 'n blote rebel. Nou lees ons in Lukas 15 vers 11 tot 12. Verder, Jesus sê, daar was 'n man met twee seuns, hy het twee seuns gehad, die jongste het vir sy pa gesê, pa gee my my deel van die besittings wat my toekom, en het sy goed, hy het die goed tussen hulle verdeel. Nou, die verhaal moet ek en jy nou hierso sit, en ons moet 'n evaluasie doen om te vra, wie is die karakters in hierdie storie? Wie is die pa? Nou die pa in hierdie storie is die? Is God die Vader. Stem julle saam, is God die Vader. So, nou moet ons vra, wie is die ouer broer? Nou, in hierdie geval praat Jesus met die fariseers. Maar wat moeilik maak is, ek en jy moet nou twee of drie karakters terselfde tyd in gedagte hou, want onthou, Matteus is nie geskryf vir ongelowiges nie. Matteus is geskryf vir gelowige Jode. Nou, as jy dit in gedagte kan hou, dan moet jy verstaan, hierdie verhaal is eintlik gemik op die fariseers, maar is ook gemik op my en jou, die leser, om te sê, is ek nie dalk die ouer broer nie? Is ek nie dalk die ene wat alles reg doen, my verhouding met die Here is reg, en ek dien die Here en ek sit hier binnen in die kerk, en ek kyk buitenkant toe, en ek kyk neer op hierdie sondaars, en hierdie mense, en ek loop in die dorp, en ek voel eindelijk soos die fariseer wat binnen in die tempel is, terwyl die sondaar daar buiten bezig is om te bid, en te sê, Here, dankie dat ek nie soos die sondaar is, nie. En daarteen moet ek my hart bewaar, want, daar is baie soekers daar buitenkant, en nie net soekers daar buiten nie, daar is vanoggend hier ook soekers, soekers wat rarig, jy soek die Here, maar jy weet vanoggend, jy is nog ver van die Here af, jy is nog nie by die Here nie. So, die vraag wat jy vanoggend moet vra is, wie is ek en wie is jy? En, hoe voel ek oor die mense daar buiten? Wat is my houding teenoor die mense wat sukkel? Wat is my houding teenoor mense wat vaszit in hulle sonde? Wat is my houding? Hoe kyk ek na hulle? Hoe kyk ek na, ons het vroeger gebid vir sekere politieke partye wat ons land een bykie, hoe kyk ek na die mense? Of het ek ook gehard het in my hart en sê, ach Here, ek hoop eindelijk jy red hulle nie, want het sal vir my vreugde bring as hulle verlore gaan. Het jy al ooit so gevoel, oor die man? Dalk so gevoel, maar het nie so hard op gesê nie, nee. En daarteen moet ek en jy waak, want weet julle wat? Jesus Christus het op die kruis gesterf vir alle verlore mense. Sê sal met my alle, selfs die mense van wie ek nie hou nie, en van wie jy nie hou nie. Het jy mense van wie jy nie hou nie? Sê, julle moet nie dit doen nie, okay? Okay, so ek en jy moet na die wil, ek en jy moet die Vader hart soek, ek en jy moet God se wil soek in ons lewens om te sê, wat is die Here se wil vir my, en wat is die Here se wil vir die mense daar buiten?